Welkom op die stoep by Outdoor Center. Willem, goeiemôre. André, môre. Môre. Gaan dit goed met julle, manne? Baie goed met jou. Soos hier werk, gaan dit mos altyd lekker. Met my gaan dit doeksag. En my hande lyk na kampgoed. Ek pak al 2 weke vir ons toer. So ek is reg, maar dis mos 'n seisoen wat nou gedraai het. Nee, dit Ons die koue tikkie. Ek het laasweek nog met Hollanders nog die koelte gevoel op die bakkie. Hy het ons kom verras gou gou. Hy het ons gou kom verras en dan vat jy die eerste spoor dat jy jouself kan warm staan. Maar dit skuif ons net oor na daai Katrolle wat skreeu en stokke wat buig. Nou praat jy my storie, nou vertel my. Nou wat ons nou al agtergekom het, is die damme en die riviere raak nou bietjie warmer. Die vis raak so bietjie lewendig en aktief. So die visvang by jou varswater het nou al begin optel. Dit raak nou weer daai tyd om daar bietjie te gaan tyd te spandeer saam met jou familie en die visvang te geniet. Maar die ouens by die kus sê ook met die warm weer wat nou inkom, die visse en goed begin byt al hoe meer. So die groot vraag is jou gereedskap reg? Want dit is nou amper daai tyd. Weet jy, jy praat nou so, net gisteraand toe sê ek vir my seun, ons moet nou maar voor Torra, maar net gou dam toe. So ek dink damgewys is daai stokke reg? Is die nie, maar daar's 'n klomp nuwe goed natuurlik. Daar is 'n klomp nuwe goed. Damgewys kan ons kyk na die Nkomma wat ons nou al 'n gesprek oor gehad het. Daai gesprek, dink ek het ek nou al twee drome. Daai lekker stok, weet jy, daai wat ons van af die rak gepraat het of van die rak af. Ja, van die rak. Of af die rak af. Daai stok pla vir my, want hy's so ongelooflike stok vir visjag en met 'n 6 ons sinker, maar dit is so. Daar's 'n seisoen vir alles en ons gaan nou visvang Ons gaan seisoen. nou in visvangseisoen, maar gepaard met dit ook so 'n bietjie kamp ook, nee, want ons kan nie in die winter noodwendig altyd lekker kamp nie, maar nou kan ons lekker kamp. Ons kamp altyd. Ons kamp altyd. Kyk, ek terg net nou so, maar ons Gramadoela toer, die blomme toer trek, so kampgoed het ek nou Genoeg van. Nee, alles in, onthou, 27 mense se kos is 3 etes 'n dag. 10 dae is 810 etes wat jy in vier kampyskaste inpak en kyk of jy dit kan regkry. Ja, ek het self die naweek het ek maar my stoorkamer uitgepak, die goed afgestof en met die familie gesê, luister, ons moet maar hierdie kampgoed nou kom en praat van die kamp. Outdoor Center soos altyd. Ons is reg daarvoor. Ons soos almal nou al die laaste tyd weet, ons Bushtec tente, die brands wat ons het. Daar is niemand hier nog wat ons pryse kan klop in kwaliteit gewys nie. En dan ja, alles wat jy nodig het vir die kampgereed. Kan ek jou onderbreek? Sê maar. Dis nie net kwaliteit nie. En ek het dit laas Saterdag op Gramadoelas ook vir die mense gesê. Jou Outdoor Center ou het gekamp al. Korrek. Hy verstaan dit in raad. Wat se tent moet ek koop? Wat se tipe van tent? Wat wil jy met die tent maak? So en ek dink dis die lekkerte daarvan, maar daar's ook klomp nuwe goed op pad. Ja, klomp nuwe goed op pad. Ons, soos ek sê, ons maak altyd reg vir die seisoene. Dan wil ek dit vinnig ingooi. Julle kykers daar buite, kyk uit. Hierdie ons gaan 'n spring, wat is dit, 'n lente promosie gaan ons run. Dit gaan op 'n weeklikse, daaglikse, kyk op ons op platforms. Ons gaan regtig, ons het goeie beplanning agter dit om vir julle die beste prys, beste produk daar buite te kan sit wat jy in hierdie lekker lente somertyd gaan nodig kry. Willem, weet jy wat jy praat van lentetyd? Ek sal nou in Namakwaland vir jou vir daai promosie 'n voorbladfoto neem van die blomme. Asseblief. En dan vat jy vir ma kamp toe. Namibië, daar natuurlik, ons praat van kamp. Baie blomme in die suide op hierdie stadium. Ek verstaan teen die kus, daai vygies en goed het die mooiste kleure. So dis altyd my uitdaging. Jy wil ek oortuig, gaan veld toe. En ek dink dis die lekkerte. Kom kuier hierso met nuwe goed, die varswaterstokke, die stokke wat bymekaar moet gemaak word. Jou raad is hierso en dan moet jy veld toe. Jy moet see toe, jy moet water toe. En dan glo ek vas daarin. Gesinne wat saam jag, vis vang, kamp is gesinne met stories. Net so. So herlaai hierso en dan gaan maak jy jou stories. Asseblief. Ek sê vir julle manne dankie. Johan, dankie. Ja. Veilige rit en geniet hier daai foto's van die blom. Ja, doeksag, doeksag, doeksag. Ons sê vir julle tot 'n volgende keer. Ons groet vir julle. Bye bye.